Welkom terug. Vanaand praat ons inspirerende stories wat nie altyd hoofnuus is nie. Op prontyd van jare het ons talle sulke stories gedoen. Pieter Steyn, prontyd se inhoudsregisseur, sluit nou by my aan. Pieter, nou ons sit gewoonlik saam binne in 'n bakkie as ons gesels. <laughs> maar jy sit ons nou in die ateljee en natuurlik baie van die stories wat ons gaan besoek het met die bakkie is ver op die platte land. Hoekom geniet jy dit so? dit klink vir my altyd en ek dink ons praat ook baie daaroor in die bakkie om te praat met mense om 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 Suid-Afrika te wys en en as jy by gewone mense uitkom weg van politici of by glansmense of omstrede figure sake manne um dan dan sien jy die ware Suid-Afrika. Dis dis nie altyd 'n mooi prentjie nie, maar meerderse van die tyd kom mens agter dat Suid-Afrika 's eintlik 'n ongelooflike verweefde land met ongelooflike mense. Ja, dit laat my nou dadelik dink aan 'n onlangse storie wat ons gedoen het op die Lesotho-grens, né? Die boere wat heeltemal ehm um, net daar uh, gaan bly want hulle is die eerste plek Suid-Afrikaners. Ja, hulle dis dit dit was ook baie opvallend. Ek meen toe ons daar was, jy het jouself gesien, ehm um, hulle hulle boere onder ontsettende moeilike omstandighede teenoor die grens met Lesotho, maar nie een van hulle wil gee pad nie. Almal wil aanhou bly boer. Almal is onsheid dan positief en almal het goeie buurmanskap met met die Lesotho mense wat hulle besteel en so aan het hulle nog steeds goeie buurmanskap met en praat hulle gereeld oor die grensraad wat baie dikwels nie daar is nie praat hulle met die met die bure en met hulle bure in Lesotho en dit is dit en hulle wil bly en hulle wil aanhou kos produseer en hulle is positief Ja, ek dink 'n groot deel van wat ons doen is of hoop om te doen is om stereotipes af te breek, nee, want mense is geneig of die veral die politisie is geneig om Suid-Afrikaners kapte politiseer. Ja, ja, ek min myself net begin deur te rondewees of een oggend die koerant te lees, dan sien jy weer 'n uitspraak van een of ander politikus en dan kom jy daar en sien jy maar daar is nie sulke stereotipes nie. Mm. Dit is dit is Suid-Afrikaners kan nie gestereotipeer word nie. Ek ek dink regtig nie so nie. Mm. Hoekom was jy so lief vir ons meer Kaier shoot? Agter meerkar die, die Kalahari lê my baie na in die velde. kyk hoe dorre streke is hoe hoe lekker dit is vir my daar. Ek het agter gekom ja. <laughs> maar die meerkaai was ook vir my dit was Ons is omtrent die eerste mediahuis wat behoorlik oor hulle en hulle sal 30 jaar daar, dis die Universiteit van Cambridge en Zurich wat ehm um, al vir 30 jaar navorsing doen oor meerkatte in die Kalahari in daai bloedige son en hulle bring studente van die hele wêreld oor, bring hulle daar by een en doen ongelooflike navorsing en interessante goed soos dat, dat die meerkat is die die vetste wyfie is die is die is die ehm um, is die matriarg sy soort van die leier in sy as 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 sy vreet sommer haar kleinkinders op as sy nie tevrede is nie 'n seker tipe goed en dit was en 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 om te sien hoe mense wat soos die Universiteit van Cambridge professor Tim Clattenbrook hoe hy Liefis vir Suid-Afrika. Jy weet al bly hy's nou al baie oud en terug in en in, in Engeland, maar hy kom nog baie gereeld kalarie toe dat hulle lief geword het vir die grond soos, soos wat ons is. Mm. Ja, maar Engels was nog al getoets op daai program. Ja. <laughs> Mens moet goeie Engels kon praat. High English. <laughs> ja. Nou 'n dorp waar daar nou nie so baie Engels gepraat word nie as Kuleni, nê? En en ons kan nie op hy praat oor Kuleni nie. Ek weet daar's nou al ander dorpe wat soortgelyke ervarings deurgaan soos Waterval Boven of 100, ek's nie seker nie, maar Kuleni was die eerste een. Ja, Kuleni ek wil ons almal weet wat in Kuleni gebeur hierd. Ehm um, dit was die rassespanning was dit was 'n kookpot. Ek ek dink nou nog as jy daar kom die mense sit, wat daar wat daar was in daai tyd as jy ek, ons het in die hotel gebly en as jy met met die mense praat wat daar kom, vertel dat dit dit was op die grens van 'n burgeroorlog. Hulle het gevoel dit is oorlog. En nou jy jy kan nie glo die verdraagsaamheid, die samewerking, die saamgebondenheid van daai gemeenskap nie. Hulle het die plek geverf en dit is wit en swart en bruin en almal werksaam lê die dorp geverf, die geboue geverf. Hulle maak die strate skoon enker 'n week, jy weet die mense, hulle die mense die die die, die Noordwesregering het vir hulle sakke teer gegee om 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 slaggate vol te maak. Dis dit dit ek dink dit is waarskynlik vir my die inspirerendste storie wat ons hier jaar gedoen het. Hmm, is die teenoorgestelde van die broken window probleem, nê? Nee, maak die venster reg en dan daai dorp het net gesien hierdie mense plant bome en nou wou ek ook iets doen, dit was aansteklik. Ja, dit het dit het die mense aangesteek. En, en en ek meen hulle het 80 bome geplant. Die Dominee, Dominee Tweewie wat daar op betrokke is, het gebruik nou maar 'n Bybelgedeelte Nehemia's begin bou vir jou huis en dan naderhand as almal voor hulle huise regmaak dan dan is die effek enorm en die hele dorp lyk like anders. Nou ons is ook nou, daar is nie altyd op die plat land nie. Ons is baie in die atelier elke twee programmes regstreeks en 'n storie wat virondat baie na in die hart lê is aanneeming want dit is ehm um, wel verwerpte babas is 'n baie groot probleem in Suid-Afrika. Wat was vir jou aangrypend van hierdie jaar se aanneem storie? Ek dink dit het Uh, kyk die aanvanklike idee toe ons hierdie storie gedoen het was omdat die wetgewing nou verander rondom aanneem maar die, maar die gesprek wat jy hulle gehad het hierso het het so 'n soort van se lewe van sy eie gekry en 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 ons het 'n mag gehad um Wilamin Mare wat wat haar storie vertel het oor haar, haar dogtertjie wat hulle aangeneem het en dit was so inspirerend want jy weet daar's so baie kinders wat wat nie ouers het nie en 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 hier is hierdie ongelooflike mooi storie van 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 Wilhelminele wat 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 'n dogtertjie aangeneem het in die liefde daarvan en oor grense ook weer eens. Jy weet dis weer eens stereotypes afbreek en so aan. Dit was ja. baie cool. Ja, ons het al 'n jaar eintlik so ouer paar. Ek dink ook nou so met aan Sam en Jacques wat voor die tyd al hier was en ons sal aanhou om die Annie om storie altyd te besoek want ek moet sê Suid-Afrikaners aan baie oopkop as dit kom by sulke goeie. Dis baie waar, dis baie waar. Die droogte, Pieter, die droogte ons almal ons baie bekommer dat die droogte nie gaan breek nie, maar jy het so een of twee goeie goed hoor gekom met die droogte. Ja, toe ons um, soos ek sê ek gou baie van dorre dorre dele, so toe het ons, ons besluit om om ons besluit om 'n droogte storie toe gedoen is ons sentraal Karoo toe Beaufort Wes daar rond. En terwyl ons daar was aan die einde van die reenseisoen in Februarie, en terwyl ons daar was die dit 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 is rof jong. Ons heilsaam die boere heil die die hulle vrouens heil, hulle is van hulle plase af en vragtig toe ons daar is toe begin dit reën. To, toe toe reën dit sodat dit die waterboorie in die Eenkap van die van die Kar gespoel het en om om iemand dan te sien hy uit dankbaarheid ek ja ek raak sommer nou ek kroon vleis bewou daaroor dit was dit was ook 'n ongelooflike ongelooflike ding nou kan jy kortliks want jy weet ek moet klaar maak net vir die kykers sê wat volgende week gebeur want dit kom ook uit die Karoo uit en dis 'n fantastiese storie ja dis die Prins Albert gemeenskapstraat dit is dit dit is 'n wonderlike storie ek elkeen mense moet volgende week kyk en sien wat jy wat gedoen kan word in 'n dorp dit is dis dis ongelooflik Nogma dankie Pieter. Dankie. Ons sien ja nog baie. Ons bly inderdaad in 'n fantastiese land ten spyte van talle groot uitdagings. Stuur vir ons 'n e-pos na prontyd@actchill.tv en vertel jou goeie storie van die jaar of gesels saam op sosiale media waar almal dit kan sien. Volgende week is dan nou ons laaste program vir 2019 en soos Pieter sê, ons besoek Prins Albert vir nog 'n ongelooflike storie. Bly ingeskakel vir kyk net verslag net hierna. Mooi bly.